Hallo daar. Kom ons kyk bietjie na perspektief. Ek gaan weer terug na die derde, ek teken my, of trek my, onderste derde horizonlijn hieronder. Daar is hy. Het is jammer as die ligte miskien een bietjie reflecteer op die bord, daar is nou niks wat ek daaraan kan doen nie. Goed, kom ons teken een pad in wat hier na die verte van ons af na die verte inloop. Soos jy daar kan sien ons die pad van hier uit die lug uit. Die perspektief met ander woorde is nie reg nie. Hy sou reg gewees het as ons op een microglider hier bo in die lug rond gesweef het en afgekyk het na die pad. Dan sou die perspektief reg gewees het in verhouding met die derdes wat ons gebruik. Kom ons maak het reg. Nou voel het meer of ons in die pad staan. Dan is die perspektief reg, so hier is die stippelijntjies van die pad. Hulle is baie klein en aan mekaar hoe ver en soos ons nader kom raak hulle uit mekaar uit en langer. Die perspektief is reg. Gestel dat ons wil een heining aan sit, aan die kant van die pad wil ons heining aan sit. Nou begin ons. En mense, ek sien dit baie. Ek sien dit vreselik baie op skilderye. Daar sê, wat is fout met die heining? Die paalkie hier naby ons is net so groot as die paalkie doe ver, dit kan ons nie lees nie. En weer eens hang ons hier in die lug en ons kyk af na die heining toe. Dit kan ons nie lees nie. Ons staan in die pad, maar ons kyk af na die heining toe. Dit is fout. Kom ons maak dit reg. En wanneer jy jou skildery saamstel, is dit alles goeders wat jy nou moet kyk. Want nou, hierdie wat ek jy nou leer, is net die basisse beginsels van perspektief of kompositie of kleergebruik. Soos ons gaan skilder, gaan ons terugkom na hierdie goed toe en het meer breedvoerig behandel. Hierdie is nou net die basisse. Goed, kom ons sit maar net die paalkies weer in. Ons begin klein, ver, en hulle is naby aan mekaar daar ver. Soos ons nader kom, raak hulle langer, en verder uit mekaar uit, en dikker. Kan jy dit sien? Dit lyk nou ons nou beter. Nou as ons die channel sit nou die heining in. Ja, die draad van die heining. Hierdie noem ons die vanishing point. Verdwijningspunt. Die vanishing point waar alles verdwijn, waar dit einde kry. Kom ons sit vir argumentshalwe telefoonpale by. Nou, telefoonpaal is baie hoër as een heining. Julle stem met my saam, so kom ons teken die eerste ene in. Daar is een telefoonpaal. Ons wil die telefoonpaal tot daar by die vanishing point vat. Daar het ons geëindig met die heininkie. Die paal is natuurlijk een bietjie hoër as die heininkie, nee. Daar sê, ons trek een denkbeeldige lijn so toe. Selfde geld daar, hulle is ver, is hulle naby aan mekaar en binnen, en soos ons nader kom, verder uit mekaar uit en dikker. Kan julle sien? Die perspektief is recht daar. Ons gebruik een, ons het net een vanishing point. So werk jy met alles, as jy bome insit by voorbeeld, en jy
sit hier, sê nou maar hier een boom in. Nou die boom staan nou ver achter die telefoonpale. Sit hier die boom in, boom is mis nou bietjie hoor as die telefoonpale. Daar staan die boom. Verder achter toe, kleiner boompie. Weer eers vanishing point. Selfde geld hier, oralste, die vanishing points kom oralste daar by mekaar. Oralste, maak nie saak wat jy insit nie, daar is ons vanishing point. Gaan jy wolke insit, sit jy daar een klein wolkie in. Hierbo is die wolk groter, sommer twee lyne. Soos jy verder gaan, so raak die wolkies ook kleiner. Dis net die basiese mense, daar is 'n vanishing point in die middel. Goed, nou gaan ons werk met twee vanishing points. Wanneer gebruik ons twee vanishing points? Dit is wanneer ons gebouwe of iets huisies of whatever gaan teken. Ek demonstreer vir julle, kom ons teken net 'n doodgewone vierkantige blok. Dis die naaste punt aan my. Dis die hoek. Vanishing point daar en 'n vanishing point hier. Trek ons die lijn so toe. Hierdie lijne gaan iewerste op die, dit kan, buiten kan die bord ook wees, maar iewerste gaan hierdie twee lijne kruis. Soos die Engelse sê infinity, iewerste moet hulle kruis. Daar is ons blok. Waar is my E4? Daar is ons vierkantige blok. Goed, ons sien hom so, ons sien hom nie van bo af of van onder af nie, ons sien hom heeltemal op oogvlak. Nou goed, kom ons wel, daai selfde blok wil ons van onder af sien, of van, sê nou maar van bo af. Daar is ons lyn, nou wat ons nou doen, ons lig ons vanishing point. Lig die vanishing point op bokant hierdie punt. Daar so ook van daar af na daai vanishing point toe en van, sê nou maar van hier af na hierdie vanishing point toe. Daar is hy. Daar is ons blok, soos nou hierdie uitveer. Afgesien. En precies diezelfde geld as jy die ding van onder af kyk. As jy hom van onder af kyk, gaan jou vanishing point, daar is ons lijntjie, gaan die vanishing point, as jy hom van onder af kyk, gaan die vanishing point laar wees as hierdie punt. Daar is die blok met van onderaf gekyk. Nou kom ons pas dit toe, wat ons hier so sien, kom ons pas dit toe. In een huisie of iets, huisies. Kom ons pas dit toe. Kom ons teken een huisie. Hier is die huisie se hoek.
is ons vanishing points. Ek gaan dit inteken, liggies. Vanishing point daar naartoe. Goed, maak ons ons blokkie. Daar is die huisie sonder een dak. Kom ons geef om een dak. Vanishing point, onthou die vanishing point. Die vanishing point is naar daar kant van die bord. Diezelfde geldt hier, je kan niet die lijn recht optrekken, je kan hem ook niet te plat so trekken. In verhouding met die ene. Die lijn en die lijn gaan ook hier boor in die diepte verder, iewers stuk, gaan hulle kruis. So, met andere woorden is bietjie nader boor as onder. Daar is ons huisie. In kort, excuse toch. Gestel ons nou nog een huisie langs om teken. Sommige teen aan hom. Ons haal die lijntje uit. Al die lijnen bly nog waar hulle moet wees. Daar is die ander huisie langsom. Teken een derde huisie. Bietjie verder van die tweede ene af. Sien jy, ek bly op die vanishing vanishing point lyne. Daai twee lyne gaan iewers daar bo in die lig kruis. Daai twee lyne iewers bo in die lig gaan hulle kruis. En daar het ons drie huisies wat langs mekaar staan. Selfde hier, jy kan nou hier huisie maak wat ander kant toe kyk. Hierdie lyn na daai vanishing point toe, ek gaat hom nou nie deur al die huisies trek nie. Maar is nou nie regte verkeerde lyn, skuis tog, daai lyn moet na daai vanishing point toe gaan, nee. Daai lyn na daai vanishing point toe. En dit is omtrent reguit deur. So kom dit so aanvat. Daar staan huisie daar wat in ander rigting kyk. En diezelfde geld weer, je kan langs hom ook nog een huisie sit. Maar ons bly op ons perspektief lyne. Bly op ons perspektief lyne. Hierdie lyn gaan so toe. Daar is hy. Jy kan sien dat hierdie huisie se voorkant is in lyn met hierdie huisie se sykant, omdat ons by daai lyne gebly het. Kom ons haal die lyne nou uit. Daai ene geld dieselfde. Daai lyn moet na hierdie vanishing point toe kom. Daai lyn moet na hierdie vanishing point toe kom. Huisies. En ons staan hier en jy kyk vir die huisies. Sit ons nou paalkies by, alles bly op daai lyne. Alles dieselfde vanishing point. Maak nie saak hoe jy hulle trek nie. As jy begin het, bly op dieselfde vanishing point begin het, bly jy op dit. Heeltyd bly jy op dieselfde vanishing point. Met andere woorde, alles wat jy byvoeg by jou skildery, moet met daai twee vanishing points korrespondeer. Goed, kom ons pas die vierkant
methode van perspectief toe op een schilderij. Hier is mijn derde lijn. Ik wil hier zo een huisiekie sit. Daar, vir argumentshalde. Die huisiekie moet in, nou, ek gaan weer een mooi verduidelik, die huisiekie moet in die skilderij inkyk. Met andere woorden, ons sit sy sykant hier neer. Vanishing point, doe ver. Want die twee lijnen gaan bij elkaar kruis, iwerste. Hetzelfde met die dakkie, gaan met die vanishing point kruis eerder, iwerste, gaan hy met die vanishing point kruis. Daar is ons huisie. Die lijn, bietjie terug, nee. Vanishing point 2. Plaas ons huisiekie in. Hoekom ek hierdie huisiekie hierso vir julle teken? Is wanneer jy, dit het nou met kompositie te doen, kompositie en perspektief. Wanneer jy jy huisie in een skilderij sit, en jy, hy staan misschien nou in hierdie derde, nee, want ons gaat nou sê nou maar, hier is nou nog een huisiekie hier, sonder vlugtig aan geteken. Twee huisies wat langs mekaar staan. Hulle staan aan hierdie derde van die, van jou hele skilderij. En hulle kyk na binnen. Baie belangrik. Ek sien dit vandag nog by professionele kunstenaars, wat volgens my een fout maak. Is nie een groot fout nie, maar wat my betref is dit nie recht nie, en ek verduidelik hoekom. Daar is ons horizon lijn. Hulle teken een huisie op hierdie derde. Ek trek nou nie die vanishing point lijne in nie, maar soos julle weet, daar die lijn en daar die lijn en daar die lijn gaan iewerste daar, buiten kan die boord gaat hulle iewerste kruis, nee. Daar is die deurtjie, daar is twee vensterkies. Lyk dit vir julle reg? Dit lyk vir my nie reg nie. Die huisie kyk uit die skilderij uit. Jy kan die huisie so teken, maar dan moet jy om daai gaan teken. Excuus vir die lyne, ek staan een bietjie ongemaklik nou. Die huisies kyk in die selde richting, maar daai ene staan aan die rechterkant van die bord, met ander woorde, hy kyk in. Jy kan hom daar los, draai hierdie huisie om. Laat hy ook binnen toe kyk. Nou voel ek beter, jy kan nou bijvoorbeeld vir die snaaks geit sê nou maar in sy straattoneel, sit een pad hier in. Kan jy huisie hier teken, daar is jou vanishing point. Vanishing points oralste, selfe story. Kan jy huisie hier in teken, wat nogal groter wees. En so voorts. Dit is perspektief in een baie basisse vorm, maar dit is een reel wat een ou by bly om jou perspektief reg te kry. Is daar die lyne gaan iewerste kruis. Iewerste buiten gaan hulle kruis. Soos ek gesê, jy kan nou nog wat huisie hier insit. Op die precies die selle lijne en jou perspektief is reg. Sien julle dit? Goed, kom ons kyk vlugtig. Ou gebruik dit nou nie baie nie, maar jy gaan dit gebruik by stillewes, as jy wil stillewes doen, ons gaan later sal ons stillewes doen. Kom ons kyk na een cilinder.
Als jij onder bij een vuurtoren staat en je kijkt op, dus oordrewe, onthou dit is een beetje oordrewe, gaan je opkijk naar hem toe. Met andere woorden, hierso, strek kringen, dit is nou vir my ongemakkelijk om so te staan. Kom ons maak een cilinder, daar is hy nou so. Maar, hier is in die achterkant, so kom ons maak het een stippelijn. Dit is in die achterkant, mens kan dit eindelijk nie sien. Diezelfde geldt hier, hoe hoër jy opgaan, hoe groter raak die ding. Waterlijn gaan ons hier, ons kan jylle sien, hier kyk jy op, maar van boaf kyk jy af. Dit is nie wat ons wil hê nie, natuurlijk nie. Ons staan onder, ons kyk op, punt. Met andere woorde, daar die lijn gaan ons nie sien nie. Die onderste lijn gaan ons nie sien. Bovenste lijn gaan ons nie sien nie. Bovenste lijn gaan ons nie sien nie. Bovenste lijn gaan ons nie sien nie. Of onderste lijn julle, ek nie op julle. En hier staan jou vuurtoring op rots en jy kyk op en die vuurtoring is met rooi strepe gemerk. Weer eens, vanishing point, hierdie vuurtoring is onder net so breed as wat hy bo is in werklikheid. Maar omdat ons onder staan en opkyk, gaan daai twee lyne iewers te bo gaan hulle kruis, iewers te. En dan vinnig, dit geld, as jy een blombak teken, wat jy wil blomme insit, en jy wil sonder een mooie blombak teken, kringetjies, daar is hy, daar is ons blombak, jy gaan daai lyn nie sien nie, dis wat jy sien, maar daar sien jy die opening, waaruit jou stingels, of wat ewer nou gaan kom, en jou blommetjies. Nou kan jy op die manier pot van enige manier teken. Onder groot, daar klein, daar groot, daar klein. Platter onder, bietjie groter bo. Daar is jou pot, stingelkies die uitkom, op jou blommetjies. Sien julle die perspektief, selfs in ronde voorwerpe. Daai ene lijn, symmetries met daai lijn. For that matter, snij jou merodeer, jou papier van jou papier nie merodeer snij nie, trek een lijn in die middel, maak hierdie vorm, baie duidelik, hierdie kant van die streepie wat jy getrek het, vou die papier toe, vryf om, en dan dupliseer jy hierdie kant op die kant. En dan knip jy om uit en jy gaan sit om op jou canvas neer en jy trek om af hierso. Dan weet jy die kant is symmetries met die kant. Dit is perspektief in kort. Al die beginsels wat ek hier genoem het, soos ek gesê het, is baie basies, maar wanneer ons skilder, kom ons terug hier naartoe, en ek sal weer daarna verwijs, en dan sal ek vir julle wys hoe dit alles toegepas word, wanneer ons prakties skilder.